Valentynsdag is om die draai. My arme verloofde, want ek verjaar die 17de Februarie, so hy moet my groot bederf in Februarie uithaal en wys. Maar wat vir ons gewerk het, wat al 5 jaar saam is, is om elke jaar 'n beurt te maak met wie 'n avontuur uitdink vir Valentynsdag. En dit hou dit interessant, want dit moet dan 'n verrassing wees vir die persoon. Ek het hom een keer tot op die nippertjie laat wonder oor wat ons gaan doen. Ek het die oggend vir hom gesê, hy moet 'n hemp stryk, hy moet netjies aantrek en tot op die laaste nippertjie toe sê ek vir hom, nee, ons gaan quad bike ry, so jy kan maar jou netjies hemp wat jy wel gestryk het in die kas hang. So ek sou sê met Valentynsdag, ag, daar is mos nou maar baie klisjé. So koop die rose, koop die sjokolade, maar dink ook aan iets kreatief hoe om dit interessant te hou en om moontlik vir iemand iets 'n verrassing te hou. Dit is my beste wenk.